Goeiedag. Weer eens Jurie, Schoeman. Ek is 'n predikant hier in Johannesburg. Wat saam met jou vandag uit Mosaïekse teater kuier oor die vrug van die gees. Die tweede sessie nou vandag. Onthou julle, ons het gesê daar's twee soort van metafore wat ons hier inbring, die dirigent metafoor. Gee hom so 'n bietjie swaarder gewig, maar ook die metafoor van verkeerbeheer, maar ons sal nou weer iets meer daaroor sê. Die teks wat ek vandag wil gebruik kom uit die 83 vertaling. Dis Matteus 11 vers 28 tot 30. Kom na my toe, Jesus aan die woord nê. Almal wat uitgeput en oorlaai is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Mag ek jou met hierdie tekswoord vir vandag 'n Engelse boodskap deel. Ek kry dit uit The Message. Dis die vertaling uit die Grieks deur Eugene Peterson, 'n baie bekende en gewilde teoloog wat so 2 jaar terug oorlede is. Hoor sy vertaling. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you'll learn to live freely and lightly. Mooi, né? Onthou wat het ek gesê, die dirigent bring die tempo af. Vir die ontginning van die belangrikheid van die vrug van die gees, kies ek nou vir vandag die model van die dirigent. God wil immers die simfonie van sy koninkryk deur jou speel. Dit klink so 'n bietjie vreemd, né? Maar dis waar. Verder in die reis van Pinkster se viering en oordenking van die vrug van die gees, wil ek jou verseker daar's hulp. Die parakleet as dirigent wil jou inskakel by die melodie van die koninkryk en daarvoor trek hy jou aandag na die musiek. Se tempo. Maar jy moet dan iets weet oor die boublokke van musiek nou. Moenie dit vir my vrou sê nie, ek kan nie daaroor praat nie, maar ek het iets gelees daaroor. Maat en metrum hoef jou nie oormoeg te maak nie. 2-tyd, 3-tyd of 4-tyd is 'n soort van intuïtief. Almal weet 'n wals is 'n lekker rustige 3-tyd, nê. Harmonie is iets wat jou menslike oor vir jou vertel. As dit in orde is, vals note, staan uit. Julle het seker ook al die ervaring gehad, die babakamers van meeste kerke het net die dominee se stem en as die dominee nie kan noot hou nie, dan is dit tot groot vermaak van almal in hierdie babakamer. Maar kom ons gaan terug na ritme toe. Ritme lei jou nader aan tempo. Tempo verwys na die spoed van musiek. Largo byvoorbeeld wys op die stadige, waardige tempo. Moderato 'n bietjie vinniger en presto is sommer wild. Musiek met 'n lekker vinnige tempo laat jou voete juk nê en gee jy 'n hele klomp energie. So ons moet seker maak dat ons in die tempo van die parakleet is. Stadiger tempo maak jou hartklop rustiger. Maak jou meer ontvanklik vir die boodskap wat die musiekstuk aan jou wil oordra. So wanneer ons die vrug van die gees bedink, moet jy inskakel by die stadiger tempo, largo om presies te wees. Sodat jy kan opmerk dat daar 'n sekere progressie is. Dink saam, die vrug van die gees is enkelvoud, nê? Dis nie vrugte nie, dis vrug. Maar kom ons vergelyk dit met 'n naartjie. In sy skil is dit een vrug, maar as jy dit afskil, kry jy maklik 9 of selfs meer skyfies. As ons nou na 9 skyfies kyk, sien jy progressie. Hulle trek jou dieper in by die invloedsfeer van die dirigent. Die progressie gaan oor deurdagte insette van jou kant af. Deurdagte insette verg rustiger tempo, rustiger denke, oop hart en 'n oop gemoed. Onthou nou 'n bietjie waar ons begin het. Die unforced rhythms of grace. Is dit mooi nie? Unforced rhythms of grace. Saamgevat, wat die gees deur jou wil bereik, is juist dat jy hierdie rustiger tempo sal bemeester. Nou kom ons vat hierdie vrug van die gees in 3. Eerste 3, liefde, vreugde, vrede. Niemand sê dis sommer so maklik nie, maar hierdie 3 het 'n atmosfeer van ligtheid. Nou ja, tensy jy vashak by 'n grief wat jou vrede steel. Jy ken ons die storie van die boer wat geweet het dat sy neef 'n grief het teen sy eie broer. Hy het hom een kant toe getrek en vir hom gesê, jy laat my dink aan iemand wat gif gedrink het en nou hoop hy die broer gaan dood.
So normaalweg is die eerste drie doenbaar. Die volgende drie draai die skroewe net so bietjie verder. Geduld, vriendelikheid, goedhartigheid. Dink net aan jou laaste worsteling deur hewige verkeer en nou verwys ek nie na enige spesifieke voertuig in die verkeer nie. Was geduld te maklik? Word jy oortree en uitstel gevra vir die gevolge? Eerlike vriendelikheid verg ook stadiger tempo. Meer intense waarneming. Sien jy die vreemdeling raak wat eensaam eenkant wegkruip? Goedhartigheid is weer makliker. Daar is volop stories oor goedhartigheid teenoor mense en diere wat jou oog laat water. Die laaste drie is manere hoor. Hier raak die intensiteit jou baie diep. Getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Hulle kan jou kragte toets soos die laaste 10 kilometer van 'n standaard marathon. Jy weet jy behoort dit te kan vermag, maar hy die bene is lam. Daar is ook 'n sekere nuance aan elkeen. As jy vinnig met die tempo omgaan, kry jy dit formeel reg, maar is dit wat die parakleet sal goedkeur? Getrouheid tot in fyner detail, besonderhede. Wie waarmee sukkel ek? Die detail van my stilte tyd. Die maklike deel is om te gaan sit met 'n stomende beker koffie en dan kom jy uit daar om jou selfoon te los en die dag se program ook so 'n bietjie eenkant toe te stoot en te fokus op wat die gees nou vir jou wil sê. Nederigheid. Langehoof het nogal 'n mooi ding daaroor kwyt geraak. Hy het gesê: "Ek het my daarop toegelê om nederig te word." En toe het ek so nederig geword dat ek daarop trots geword het. Jy vang dit nie. En die liewe selfbeheersing. Paulus se klaaglied in Romeine 7 wil sommer jou lied doodsmoor. Jy het mos gelees, nie? Die goeie wat ek wil, dit doen ek nie. Die kwade wat ek nie wil nie, dit doen ek. Ontspan. Die selfbeheersing vloei wanneer jy oorgee aan die gees. Aan Galasiërs 5 en die unforced rhythms of grace. Die wonder daarvan is dat hoe meer ons hierdie interaksie met die dirigent in ons lewens beoefen. Nou dink aan weer stilte tyd. Dink miskien erediensttyd. Dink miskien 'n ingewing wat by jou opkom as jy alleen is. Iemand wat jy moet gaan sien, iemand met wie jy moet gaan saambid. Dan weet jy hierdie vrug van die gees is nou besig om in jou lewe dringend plek te kry. Ek wil jou vandag 'n bietjie 'n paar oomblikke stil te gee om daaroor na te dink. Sit sommer net so 'n bietjie met jou oë toe. En dan dink jy hoe hierdie vrug van in jou lewe uitspeel. Hemelse Vader, U sien dat ons eerlik wil wees teenoor U en teenoor onsself. En dan is daar soveel kere in ons lewe wat die tempo nie rustig genoeg is om hierdie vrug in ons lewe toe te laat om ryp te word en te blom en ander se lewe te verryk nie. Dankie dat U Gees 'n getroue lewensgenoot is. 'n Getroue dirigent wat ons sal help om die tempo so rustig te maak dat ons duidelik die aanduidings kan kry van watter een van hierdie negevoudige vrug op 'n sekere tyd in ons lewe belangriker gaan wees miskien as die ander, sodat U daardeur U koninkryk in die wêreld bekend kan maak. Ons vra dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus wat vir ons die Parakleet gestuur het om ons in die volle waarheid te lei. Amen.